Ek is Johan Brits van Fokus Dieu in Modimolle en ek het met jou gepraat oor 10 beginsels van emosionele gesondheid. Nou moenie vandag sê ag ek is maar net okay nie. Jy moet besef dat jy het emosies, jy het gevoelens binne in jou en dan moet jy na hierdie beginsels gaan kyk en sê maar ek wil gesond wees en daarom wil ek dit doen. Nou jy kan dit hoor en sê wow dit klink baie mooi, maar jy moet dit doen. Wanneer jy dit doen sodat jy gesond kan wees hoort en God wil hê jy moet gesond wees. Nou die 10de beginsel. Vandag se beginsel is beheer wat jy kan beheer en vertrou die Here vir die res. En sê Here, ek vertrou U, maar dit wat ek kan beheer Nou God het jou 'n brein gegee. Hy het jou 'n siel gegee. Hy het jou emosies gegee. Jou brein kan besluite maak. Jy beheer oor wanneer jy eet, jy beheer wat jy eet, jy beheer hoeveel jy eet. Jy beheer wanneer jy slaap, hoeveel jy slaap. Wat se sosiale media jy kyk. Jy beheer oor hoeveel nuus jy kyk. Jy beheer oor wat jy sê, wat jy dink. Jy beheer hieroor. En ek dink baie keer God gaan nie beheer oor goed wat hy reeds in ons hande gesit het nie. God het dit reeds vir ons gegee en sê luister, ek wil hê dat jy beheer moet hê van hy sal die res beheer. Nou daar's baie goed in die lewe wat ek nie kan beheer nie. Ek ek kan nie COVID-19 beheer nie. Ek kan nie beheer wat die regering doen nie. Ek kan nie beheer wat in Amerika gebeur nie en ek kan nie beheer wat wat 'n president sê nie. Maar ek kan beheer Hoeveel televisie ek kyk. Ek kan beheer wat in my huis gebeur. Ek kan beheer kan ek doen wat God se woord sê. Nou hy's 'n baie goeie voorbeeld. Jakobus praat oor ons uh, geloofs vader Abraham. Dan sê hy Jakobus 2 vers 22. Jy sien dus dat sy geloof met dade gepaard gegaan het en dat dit eers deur dade volkome geword het. Sy so Jakobus sê dat geloof en dade werk saam. Beheer wat jy kan beheer, vertrou God vir die res. Nou hierdie vers kan twee uiters kante hê. Die een kant kan ek sê, nee, ek sit agteroor en ek wag op die Here en ek vertrou die Here en ek is eintlik passief. Die ander kant kan sê, man, as ek myself te help, nie, gaan niemand my help nie en ek vertrou nooit op die Here nie. Maar eintlik het Abraham vir ons geleef. Hy het saam met God gewerk. Die Here het hom 'n gedink gesê en dan het hy gedoen wat God sê. Hy het geluister na die Here. Hy het geluister en saam met God gewerk. Hy het geloof gehad. En dis eintlik so waar. As jy geloof het, dan neem jy 'n besluit en jy sê ek gaan dit doen omdat daar geloof binne in my hart is. En daarom is dit belangrik die vorige 2 weke wat ek met jou gepraat het om tyd saam met God te spandeer om te hoor wat die Here sê sodat ek kan weet wat om te doen en God werk dan saam met my. Daar is goed wat jy kan beheer en God wil hê jy moet bietjie jou tyd beheer. Jy moet tyd beheer, tyd saam met die Here spandeer. Tyde roetine in jou huis het, tyd wat jy saam met God spandeer. Jy moet rustye in jou dag in werk, jy beheer daaroor. Jy beheer wat jy dink, jy beheer wat jy sê, jy beheer hoe jy voel, jy beheer hoe jou aksies. Nou, ek het nie altyd beheer wat ander doen nie, maar ek het beheer hoe ek reageer en wat ek daarmee gaan doen. My reaksie is Here, ek vertrou op U. Ek luister vir U en ek doen wat U sê sodat ek emosioneel gesond kan wees. En weet vandag dat God jou gesond wil hê. Nou ek het hierdie 10 beginsels met jou gepraat. Maar weet wat se belangrikste? Dat jy 'n besluit maak en sê ek gee my lewe vir die Here. En ek dink baie Christene moet ook op 'n plek kom dat hulle sê Here, ek ek gee net weer my lewe vir U. Ek besluit nie self nie. Ek sit my lewe in u hande. Wil jy net daar waar jy is. Maak 'n oomblik net daar waar jy nou is. Vir die Here sê Here, ek gee my lewe oor aan U. Here, ek neem 'n besluit. Ek het beheer daoor en ek neem 'n besluit en sê ek gee my lewe vir U en om U te dien en ek behoort aan U en ek gaan vir U luister en ek gaan doen wat U woord sê sodat dit kan waar word in my lewe. Kan ek vir jou bid net daar waar jy is? Jesus, dankie dat u die, die lewe vir ons gegee het, dat u vir ons sonde gesterf het en dat u ons gesond wil hê. En ek bid nou vir elkeen wat na ons luister, dat hulle die seën van die Here sal beleef. En Here, weer gee ek my lewe vir U en sê Here, ek sal nie doen wat ek wil doen nie, maar ek gaan doen wat U sê. En ek is gehoorsaam en ek is onderdanig en U. Soos Abraham na U geluister het, hy het geloof gehad en hy het, het gedoen wat U sê. So sal ek dit ook doen. Dankie vir U liefde in die naam van Jesus. Amen. Dankie hyse Blessing. Ek praat volgende week weer met jou.